Goeiedag. Ons weer Steve Hollander hierso van Mikrobediening. Hoe het gaan goed daar by jou? Ons bring vir julle weer die week se skrifgedeelte. Hierdie week se skrifgedeelte se naam is Terumah. Of jy kan hom ook spel T'rumah. En dit beteken offergawe. Dis die Hebreëse woord wat offergawe beteken. En net so moet ons eerstens ons lewe as 'n lewende offer vir ons Vader gee. Maar in sy liggaam het hy dit so bewerkstellig dat ons ook uitkyk na die behoeftiges. Ons gaan 'n bietjie meer daaroor praat. Kom ons bid net eers saam. Onse Vader, ons vra dat U ons oë sal open, sodat ons kan sien die wonders uit U wet. U Torah, U woord is vir ons kosbaar. U woord is die belangrikste, die middelpunt, die hoogste gesag in ons lewe. Dankie dat U ons verstand open, sodat ons die skrifte kan verstaan. Dankie dat U ook volgens die beloftes ons ore geopen het om te kan hoor. En ons kies om nie wederstrewig te wees met die woord nie. Ja, Vader, toe ek die woorde gevind het, het ek hulle opgeëet en die woord was my vreugde en vrolikheid vir my hart. En ek bid dit vir elkeen wat onder die geklank van die woord sit. In die naam van Jesus Christus, Yeshua, ons Messias. Amen. Amen, so ons bring julle die woord van God. En daar is die skrifgedeeltes wat ons deurgaan. Is hierdie week heel wat minder. Ons begin net, ons begin sommer met die Nuwe Testament se skrifgedeeltes. En dan gaan ons terug in die Ou Testament om te kyk hoe Paulus hierdie goed deurgetrek het vir ons as die gelowiges. Lukas 6 vers 38, dis die Messias wat hierso praat. Gee en aan julle sal gegee word, 'n goeie maat wat ingedruk en geskit en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee. Want met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Nou, as hierdie nie woorde is wat 'n mens sy oë sal oopmaak nie, dan weet ek nie, as die Skepper van hemel en aarde nie oë kan oopmaak nie, as die woord van God nie oë kan oopmaak nie, gaan niemand kan nie. Galasiërs 6 vers 6, maar laat hom wat in die woord onderwys ontvang, meedeel van alle goeie dinge aan hom wat onderwys gee in die woord. Moenie dwaal nie, God laat nie met hom bespot nie, want net wat 'n mens saai, dit sal hy ook maai. En dan 2 Korintiërs 9 vers 5, ek het dit dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe, en julle vroeër aankondigende dankoffer vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai sal ook spaarsamelik maai, en wie volop saai sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy om in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Kyk net hierdie kosbare beloftes wat in Vader se woord is, en dat dit weer eens net alles terugkom op die hartsaak. Onthou, daar's geen fout met Vader se wet nie. Vader se woord sê self is perfek, volmaak en goed. Wat was die probleem? Die mens se hart. Die mens se hart was nog altyd die probleem van die begin af. En daarom sê hy vir ons met die nuwe verbond wat ons met hom het in Jesegiel 11, Jeremia 31, hy gaan die hart van klip uit ons uithaal. Wanneer ons hart van klip na hom te bring, dan haal hy dit uit
en hy wat die beste hart oorplant sy rug is, gee dan vir ons 'n hart van vlees, waarin hy dan sy instruksies skryf, sy gebooie. En dan raak het 'n hartsaak, want dan gaan jy in jou hart wil doen wat hy wil hê jy moet doen. Ok, so kom ons begin by Exodus 25 vers 1. En toe het die Here, dit is Jehovah, met Moses gespreek en gesê, sê aan die kinders van Israel dat hulle aan my 'n offer moet bring van elkeen wie se hart hom aandrywe, moet julle my offergawe bring. Sien julle, daar is van die begin af 'n hartsaak wat jy vir Vader in sy koninkryk offer as 'n offergawe. En dit is die offergawe wat julle van hulle kant moet bring, wat julle van hulle kant moet bring. Goud en silwer, koper, pers en purperrooi en bloedrooi stowwe van fyn linne en bokhaar en rooi geverfde ramsvelle. Nou daar staan robbevelle, maar is eintlik net as jy in Hebreeus gekyk is dit goats skin en ram skin. Okay. Want Vader sal nie sy tempel en sy tabernakel laat bou met onrein diere se velle nie. En akasia hout, olie vir die kandelaar, speserye vir die salfolie en vir die reukwerk van speserye. Onyxstene en stene om in te lê vir die skouerkleed en die borstas. Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Sien, hier kom 'n belofte. Vader het ons gemaak in sy beeld, in sy gelykenis, en hy wil graag in ons woon, en hierso gee hy vir ons 'n skadu, die tabernakel wat gebou is, omdat dit is alles skadu van wat in die hemel is, net so ook op die aarde. En hier gee hy vir ons 'n skadu van wat kom. Volgens alles wat ek jou laat sien, die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarby hoort, so moet julle dit maak. Die ark, die versoeningsdeksel en die gerubs. Hulle moet dan 'n ark van akasia hout maak. 2,5 L moet sy lengte wees, 'n ander L sy breedte en 'n ander L sy hoogte. En jy moet dit oortrek met suiwer goud van binne en van buite moet jy dit oortrek. Sien is vir Vader ook baie belangrik wat dat ons van binne eers moet skoon gemaak word en dan gaan dit oor na die buitekant. Onthou wat het die skepper gesê toe hy kom loop het op die aarde? Jy moet eers die binnekant van die beker skoon maak en dan sal die buitekant ook skoon wees. En jy moet daaraan 'n goue krans maak rondom. En dit en giet daarvoor 4 goue ringe en sit dit aan sy 4 voete vas, sodat 2 ringe aan die een kant en 2 ringe aan die ander kant is. Vers 13. En maak draaghoute van akasiahout en trek dit oor met goud. En steek die draaghoute in die ringe aan weerskante van die ark om die ark daarmee te dra. Die draaghoute moet in die ringe van die ark bly. Hulle mag nie daaruit weggeneem word nie. Daarna moet jy in die ark die getuienis sit wat ek aan jou sal gee. Wat is die getuienis? Sy woord, sy gebooie, wat hy op die saffierstene ingegraveer het met sy eie vinger, sy gees. Maak ook 'n versoendeksel van suiwer goud, 2,5 L moet sy lengte wees, 'n ander L sy breedte wees. Maak ook 2 gerubs van goud, is engele, ne? Van drywerk moet jy hulle maak aan die 2 ente van die versoendeksel. En maak 1 gerub aan die een end en 1 gerub aan die ander end. Uit 1 stuk, saam met die versoendeksel, moet jy die gerubs maak aan die 2 ente.
en die gerubs moet die vlerke boontoe uit gesprei hou, terwyl hulle met hulle vlerke die versoendeksel beskik, en hulle aangesigte moet aan mekaar na mekaar te wees. Die gesigte van die gerubs moet op die versoendeksel gerig wees. En sit die versoendeksel bo op die ark, maar in die ark moet jy die getuienis neerlê wat ek aan jou sal gee. Sien, hierdie is alles skadu van wat hy gaan doen. Wat is sy intensies? Wat is sy plan op van die begin af? Hy wil in ons woon, in ons sy tempel op aarde. En hy wil sy gebooie in ons binneste sit, in ons harte. En in daarop skrywe. En daar sal ek met jou saamkom en van die versoendeksel af tussen die twee gerubs uit, wat op die ark van die getuienis is, sal ek jou alles sê wat ek jou vir die kinders van Israel sal beveel. So hy wil van die mercy seat, dis die in die Engels, die versoendeksel se Engels is mercy seat. So hier sien ons baie duidelik dat sy dat waarheid en sy mercy, ne, is die fondasies van sy troon. Hierdie is absoluut 'n prentjie van ons Vader se troon. So dit is nogal kosbaar. Dan gaan ons gou lees van die tafel van die toonbrode, vers 23. Maak ook 'n tafel van akasie hout, twee el met sy lengte wees en 'n el sy breedte en 'n ander half el sy hoogte wees. En trek dit oor met suiwer goud en maak daarvoor 'n goue krans rondom. Maak daarvoor ook 'n lys van 'n handbreed rondom en maak 'n goue krans vir die lys rondom. En maak daar vier goue ringe voor. En sit die ringe vas aan die vier hoeke van die vier pote. Na by die lys moet die ringe wees as plekke vir die draaghoute om die tafel te dra. En maak die draaghoute van akasiehout en trek dit oor met goud, né? Suiwer goud. En daarmee moet dan die tafel gedra word. Maak ook sy skottels en sy rookpanne en sy kanne en sy bekers waarmee gegiet moet word, van suiwer goud moet jy dit maak. En die tafel van die toonbrode, ne, op die tafel moet jy die altyd deur die toonbrood voor my aangesig neersit. Nou hierdie toonbrode is dan, daar is 12 gewees, een vir elke stam van die kinders van Israel, en dan elke Shabbat, dus die 7de dag, het die priesters dit geëet, want dit was heilig. En hierdie, sê vir my, dis alles net weer Vader se karakter. Wat simboliseer dit? Dit simboliseer vir my, Vader het 'n tafel, onthou Psalm 23, hy het 'n tafel wat hy vir ons wil dek. En waar hy wil hê, ons moet kom sit aan sy tafel, en die brood, wat is die brood wat ons eet elke week? Sy woord. Hy wil homself vir ons voer, basies. En hy wil met ons intieme verhouding hê. Hy wil fellowship met ons elkeen hê. En dis wat ons hierso doen. So, ons is bly julle is hierso saam met ons en ons saam kan ons sy woord eet. Die goue kandelaar. Okay, so nou gaan ons lees oor die goue kandelaar vanaf vers 31. Maak ook 'n kandelaar van suiwer goud. Van drywerk moet jy die kandelaar, sy voetstuk en sy stam gemaak word. Sy kelkies, sy knoppe en die blomme moet daarmee saam uit een stuk wees. Hoekom? Want eenheid is vir Vader baie belangrik. En ses arms moet uit die sykante daarvan uitgaan, drie arms van die kandelaar uit die een kant en drie arms van die kandelaar uit die ander kant. Drie kelkies, soos amandelblomme, aan die een arm, 'n knop en 'n blom, en drie kelkies, soos amandelblomme, aan die ander arm, 'n knop en 'n blom. So moet dit wees aan die ses arms wat uit die kandelaar uitgaan. Maar aan die kandelaar self moet vier kelkies soos amandelblomme wees met knoppe en blomme. Daar
moet 'n knop wees onder die eerste paar arms wat daaruit uitgaan. En 'n knop onder die tweede paar arms wat daaruit uitgaan. En 'n knop onder die derde paar arms wat daaruit uitgaan. Vir die 6 arms wat uit die kandelaar uitgaan. Hulle knoppe en hulle arms moet daarmee saam uit een stuk wees. Alles saam een stuk dreiwerk van suiwer goud. Jy moet ook 7 lampe daarvoor maak. En hulle moet die lampe, sy lampe opsteek en die lig daar teenoor laat val aan die voorkant. Sy snuiters en sy bakkies moet van suiwer goud wees. Van 'n talent suiwer goud moet hulle dit maak. Al hierdie voorwerpe. En kyk, dat jy dit maak volgens die voorbeeld waarvan jy jou op die berg getoon is. Nou, dit is, Vader het hom gewys, presies hoe lyk die tempel in die hemel, en dis hoe hy in die tabernakel in die hemel, omdat daar is, wat in die hemel is, wil Vader op die aarde vestig. En hierdie tabernakel en hierdie ark was alles instrumente, al hierdie instrumente was goed wat Vader geestelik, soos ek sê, geestelike wette, wat hy in plek gestel het, so dat wanneer hierdie goed alles daar is, en jy doen het net soos wat hy dit sê, omdat ons God is 'n God van baie, in die fynste detail wil hy ons leer, en hy wil vir ons, hy sê self precies hoe dit moet wees. So, hy laat nie ons toe, om ons menslike goed in te bring, wanneer dit gaan om hom te aanbid. So, moet nie met jou eie opgesette idees van hoe jy hom graag wil aanbid, want jy mag dalk net opeindig met 'n goue kalf wat jy gemaak het, en dan sê jy, dis hy. So, dis belangrik dat ons, laat ons dit in gedagte hou. Wat ook vir my uitstaan is, dat, soos ek sê, dit is 'n tempel wat in die hemel is, net soos daar 'n tabernakel op die aarde. 'N tabernakel in die hemel, tabernakel op die aarde. En ons lees reg deur die Bybel daarvan. Nou gaan ons lees van die tabernakel en die tent. Dit is in Exodus 26. En die tabernakel moet jy van 10 tentdoeke maak van fyn dubbeldraad, linne en pers en purperrooi en bloedrooi stowwe. Met gerubs as kunstige werk moet jy dit maak. Die lengte van elke tentdoek moet 28 L wees en die breedte van elke tentdoek 4 L. Al die tentdoeke moet een maat hê. 5 van die tentdoeke moet saam, moet aan mekaar gewerk wees, die een aan die ander. En weer 5 tentdoeke aan mekaar, die een aan die ander. Let wel, sien julle baie duidelik daar, dit sê nie, die kort kante aan mekaar of die lang kante aan mekaar nie. Dit maak 'n groot verskil. Ons gaan nou gaan ons bietjie kyk. En daar's 'n ou wat nogal baie navorsing oor dit gedoen het, Andy Hoy, en hy is 'n structural engineer. En hy het baie navorsing, hy is ook 'n Bible scholar en hy het baie intense navorsing gedoen oor dit. En hy het agtergekom dat die boks voorbeeld van die tabernakel wat ons het, dat daai is nie volgens struktuur kan, volgens wat hy geleer het ook, is dit daai is nie moontlik om, is ook nie 'n baie stabiele vorm van 'n tent nie. En die tentdoeke, omdat hy so klein is ook, want omdat hy is van die tentdoeke ook so oor mekaar gevou, en dit so baie mif veroorsaak het, want jy weet wat gebeur as jy lappe te mekaar sit en dan word nat en dit word mif. En hy sien ook dat die manier hoe hulle dit gemaak het, moes hulle stokke en goed bysit om te help om dit te ondersteun, want dis te swaar die doeke wat hulle so oor mekaar gesit het. So dit wou nooit, so die lys wat onthou Vader het vir Moses 'n spesifieke lys gegee van alles wat hy moet, die inkopies wat of nie, nie, ek noem het maar nou net die inkopielys, maar dit wat hy moes kry om hierdie tabernakel van te maak, hierdie tent, is daar spesifiek 'n lys vir hom gegee. En hy moes hou by die lys, hy kon nie goed bysit, omdat die woord sê baie duidelik, ons moet niks bysit, ons moet ook niks wegvat. So, as jy daai lys vat, dan kan jy nie daai ding bou wat hulle vandag vir jou gee as 'n voorbeeld nie. Maar hierdie ou Andy het uitgaan werk, as jy die tentdoeke net andersom, jy weet, aan die kort ente by mekaar maak, dan kry jy 'n baie meer sterk
ding, structuur wat baie hoër was, soos in soos 6 verdieping. So dit was, ek dink, 'n amazing sight om te kan sien in die woestyn hoe dit gelyk het. Ek bedoel, die ander nasies wat hulle gesien het, moes gedink het, wow, hierdie is, is 'n baie unieke volk en hulle God is uniek. Okay. So kom ons lees verder. So hy sê hierso, jy moet die lissies van die persstof maak aan die soom van die buitenste tentdoek van die een stel, so moet jy dit maak aan die soom van die laaste tentdoek van die eerste van die tweede stel. 50 lissies moet jy aan die een tentdoek maak en 50 lissies moet jy aan die rand van die tentdoek wat aan die tweede stel behoort. Nou die 50 praat van God se jubilee, waar hy ons wil vrymaak. Daar is soveel simboliek in hierdie 50, dat hy praat ook van, dat hy, omdat daar was 50 wat nodig was, om 'n regverdiges in 'n stad, om dit te bewaar teen verwoesting. En op die oond het dit afgekom na 10 toe, maar het begin met 50. So, daai is 'n baie goeie simboliek ook van hoe ons as gelowiges letterlik Vader se teenwoordigheid kan bring in 'n stad. So dit is nogal kosbaar. Jy moet ook 50 goue hakkies maak en die tentdoeke saamvoeg met die hakkies. Die een en aan die ander sodat die tabernakel een geheel is. Ook moet jy doeke van bokhaar maak en 'n tentseil oor die tabernakel. 11 tentdoeke moet jy dit maak. Die lengte van elke tentdoek moet 30 L wees en die breedte van elke tentdoek 4 L. Die 11 tentdoeke moet dan een maat hê. Jy moet 5 van die tentdoeke besonders aan mekaar werk en 6 van die tentdoeke besonders. En die 6de tentdoek moet jy dubbel vou aan die voorkant van die tent. So, en daar is net een wat jy moet dubbel vou. En hulle het 'n klomp dubbel gevou om daai boks, hulle het amper soos 'n skoenboksie lyk. Nou, jy moet 50 lissies maak van die soom van die laaste tentdoek en van die eerste stel 50 lissies aan die soom van die laaste tentdoek van die tweede stel. Jy moet ook 50 koperhakkies maak en die hakkies in die lissies steek. Jy moet die tent saamvoeg sodat dit een geheel is. En wat betref die oorhangende gedeelte van die tentdoeke, die helfte van die tentdoek wat oorskiet moet oorhang aan die agterkant van die tabernakel. So daar is net een wat oorgehang het. En die L wat aan die weerskante oorskiet in die lengte van die tentdoeke moet oorhang aan die sykante van die tabernakel aan die weerskante om dit te oordek. Jy moet ook vir die tent 'n dekkleed nou van rooi geverfde ramsvelle maak en 'n dekkleed. Nou daai robbevelle, weet ons, dit was die bok ramsvelle en 'n bokvelle daar boor. Die style van die tabernakel. Jy moet ook vir die tabernakel die reg opstaande style van akasia hout maak. Die lengte van die style moet 10 L wees, ander L die breedte en van elke styl. Elke styl moet 2 trappe hê wat met mekaar verbind is. So moet jy dit maak vir al die style van die tabernakel. Die style vir die tabernakel moet jy maak 20 style aan die sydekant na die syde toe. Jy moet ook 40 silwer voetstukke maak, né, onder die 20 style maak. 2 voetstukke onder die een styl vir sy tweede 2 tappe en die 2 voetstukke onder die ander styl vir sy 2 tappe. En vir die ander sykant van die tabernakel aan die noorde kant 20 style met hulle 40 silwer voetstukke. 2 voetstukke onder die een styl en 2 voetstukke onder die ander styl. So jy kan sien is baie in besonderse detail, so mense dit so kan sê, wat Vader vir hom presies gesê het hoe hy dit maak en hoe hy sekere goed moes dubbel maak en dan sekere goed, jy weet, moes hy spesifiek die 2 aan mekaar sit en dit so
en het na die richtings, hy het ook selfs gewys na die richtings. Ek weet nie of jy dit geweet het nie, maar omdat in daardie jare, omdat was mos die baalaanbidding so groot onder die heidenasies, en ons weet die baalaanbidding, alles gaan terug na Nimrod in Babylon, en hulle het letterlik die son aanbid, hulle het hom aanbid as die songod. En hierdie tabernakel was so dat die tent was so opgeslaan dat jy jou rug moes draai op die son as jy in die tabernakel wil ingaan in die oggende om jou offer te bring. So jy moes letterlik jou rug draai op die wêreldse songod aanbidding. En dis wat ons moet doen as gelowiges. Ons moet ons rug draai op die wêreldse goddeloosheid, Babylon en die afgods aanbidding wat daar aangaan in hierdie wêreld. En ons moet die ware God, die God van Abraham, Isaac en Jakob, moet ons aanbid as die ware God. Amen. In vers 30 sê hy, so moet jy dan die tabernakel oprig volgens die plan wat jou op die berg getoon is. So hy presies vir hom gewys hoe dit moet lyk. En dan die voorhangsel en die deur, vanaf vers 31 sê hy, verder moet jy die voorhangsel maak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe van, en fyn dubbeldraad linne. As kunstige werk moet jy dit maak met gerub. So daar was engele en prente van engele op die gordyne en die tempel, ach, die tabernakel se kleed. En jy moet dit ophang aan vier pilare van akasia wat met goud oorgetrek is, met, ook met kramme van goud, het dit op vier silwer voetstukke gestaan. En jy moet die voorhangsel onder die hakkies ophang, bring dan die ark, ne? Bring die ark van die getuienis daar, binnenkant die voorhangsel, en dis nou die allerheiligste, ne? En die voorhangsel moet vir julle een scheiding maak tussen die heilige en die allerheiligste. En jy moet die versoendeksel op die ark van die getuienis neerle in die allerheiligste. Nou in een cirkel werk het nou net teenoorgestelde so, as het, dus die buitenkant is dan die stuk vir die heidene, en dan die heilige is in die binnen, is die cirkel net binnen hom, en die allerheiligste is die cirkel net binnen hom. En sit dan die tafel binnenkant, die voorhangsel, die kandelaar, teenoor die tafel aan die sydekant van die tabernakel, maar die tafel moet jy aan die noorde kant sit. En jy moet ook vir die ingang van die tent een bedekking maak van pers en purperrooi, bloedrooi stoffe, van en fyn dubbeldraad linne, veel kleure gewerk. So dit was regtig 'n besonderse mooi tabernakel in die kleure wat hulle gebruik het. En maak vir die bedekking vyf pilare van kasiahout en trek hulle oor met goud. Hulle kramme moet ook van goud wees en jy moet daar oor vyf koper voetstukke giet. Nou hier is 'n een prentjie van Andy Hoy se tent, as hy letterlik net vat wat God gegee het in die lys. En ek sê jou aanraai om dit te gaan kyk op YouTube, jy kan dit gaan kyk. Dit is baie makkelijk, jy kan net sê Project 314 en dis basies Pi, die formule van Pi. En kyk nou net hoe interessant, want God het alles gemaak, hoe hy letterlik alles gebouwd in hierdie tabernakel, hierdie tent, want dit is 'n afbeelding van wat in die hemel is, ne? So, gaan kyk het gerus, in Engels, jy sal het nou in Engels Google, update on Andy Hoy's circular dome tent model of the tabernacle in the wilderness. Gaan kyk het gerus, ek glo dit gaan rarig vir jou een groot blessing wees. As jy wil, kan jy gaan kyk op Virtual House Church. Dit is die website waar hulle dit opgesit het, maar jy kan op YouTube ook net Google, of in YouTube net die search, dit intik en jy sal hom kry. Ok, dan gaan ons aan met Exodus 27, wat praat van die koper altaar vir die brandoffers. Jy moet ook die altaar van akasia hout maak, 5L, moet die lengte wees, en 5L die breedte, vierkantig moet die altaar wees, en 3L sy hoogte, en jy moet sy horings op die vier hoeke maak,
sy horings moet daarmee saam uit een stuk wees en jy moet dit met koper oortrek. So hy is, dit is met koper oorgetrek die altaar. En maak sy pote om die as te verwyder, ook sy skoppe en sy komme en die vurke en die vuurpanne. Al die gereedskap moet jy van koper maak. Jy moet daar 'n traliewerk aan maak, 'n netwerk van koper en aan die net 4 koper ringe maak aan die 4 hoeke. En jy moet dit onder die lys van die altaar bevestig onderaan sodat die net tot by die helfte van die altaar kom. Jy moet ook draaghoute van die altaar vir die altaar maak, draaghoute van akasiehout en trek dit oor met koper. En die draaghoute moet in die ringe gesteek word. Sodat die draaghoute aan al twee kante van die altaar is as hulle dit dra. En jy moet dit hol van planke maak soos dit op die berg getoon is. So moet hulle dit maak, die voorhof. Nou praat hy van die voorhof. En al hierdie is gewys presies hoe dit moet wees. Jy moet ook die voorhof van die tabernakel maak. Aan die suidekant, na die suide toe, moet daar vir die voorhof behangsels wees van fyn dubbeldraad linne, 100 L moet die lengte vir die een kant wees en daarby 20 pilare met hulle 20 koper voetstukke. Die kramme en die ringe van die altaar moet van silwer wees. En so moet daar ook aan die noorde kant die lengte, die behangsels wees. En dan sê hy vir jou presies die lengte 100 L lank en daarby 20 pilare met hulle 20 koper voetstukke. So alles is haarfyn in die fynste besonderhede het God vir Moses gewys hoe dit moet lyk. En vir die poort vers 16 van die voorhof, 'n bedekking van 20 L en pers en purperrooi, bloedrooi, stowwe van fyn dubbeldraad linne, veelkleurige werk, daarby 4 pilare en hulle 4 voetstukke. Al die pilare van die voorhof moet rondom van silwer ringe voorsien wees. Hulle kramme moet van silwer wees. So hierso kan ons sien, hierdie moet van silwer wees. En hulle voetstukke van koper. Nou sê, en dan sê hy die lengte van die voorhof moet 100 L wees en die breedte 50 by 50 en die hoogte 5 L. So dis absoluut in die fynste besonderhede wat dit moes gedoen gewees het. Vers 20 en jy moet die kinders van Israel beveel dat hulle vir jou suiwer uitgestampte olyfolie vir die kandelaar bring om gedurig deur 'n brandelamp te. Nou dit die kandelaar is baie kostbaar, hy moes die hele tyd brand, en het wys van vaders, is het teken van vaders gees, wat teenwoordig is, maar ook sy woord, wat vir ons die lamp is. Dat is sy woord, die woord sê, die woord is 'n lamp vir my, vir my voete, en 'n lig vir my pad. In die tent van samekoms, buitekant die voorhangsel, wat voor die getuienis is, moet Aaron en sy seuns dit regmaak om te brand van die aand tot die môre voor die aangesig van Jahwah. Dit is 'n ewige insetting in al hulle geslagte aan die kant van die kinders van Israel. Ewige insetting. Nou, ons is nou klaar met die gedeelte uit die eerste 5 boeke. Nou gaan ons kyk na die deel van die profete, die konings, en dan gaan ons oor na die Nuwe Testament. Nou, wat nou hierby aansluit, is, dit gaan alles oor hierdie, onthou wat ek gesê het, die offergawe, en ook oor Vader, wat wil tabernakel met ons, as sy skepping, die kroon van sy skepping. Nou, hierdie gedeelte kom uit 1 Konings 5 vers 1, waar Salomo 'n verbond sluit met Hiram, die koning van Tyrus, en hy tref voorbereidings vir die bou van die tempel. En dis nou na Dawid se dood, ne? Kom ons lees. En Hiram, die koning van Tyrus, het sy dienaars na Salomo gestuur, omdat hy gehoor het dat hy hulle hom in sy vader se plek as koning gesalf het, want Hiram was altyd 'n vriend van Dawid. Nou hierso is 'n heiden wat basies 'n vriend is van Dawid. Daarop laat Salomo aan Hiram weet
U weet self dat my vader geen huis vir die naam van Jehova sy God kon bou nie, vanweë die oorlog waarmee hy hom omring het, totdat die Here hulle onder sy voetsole gebring het. Sien hierso is daai sê ding wat hulle gesê het, dat dit was 'n Hebreëse sê ding van die begin af, dat jou vyande jou voetsole, onder jou voetsole kom. Onthou toe hulle die beloofde land oorwin het, wat het Joshua gedoen? Hy het al die konings wat hulle oorwin het, gebring en hulle laat neerlê op die grond en dan het hy gesê, kom julle en sit julle voete bo op die nek van die vyande, sodat julle, dis 'n profetiese aksie, kyk, God het ons vyande onder ons voetsole gemaak, nou net so is God se vyande onder sy voetsole en hy is besig om oorlog te maak reg oor die wêreld. Maar nou het die Here God, my God, né, my rus gegee rondom. Daar is geen teenstander en daar is geen onheil wat dreig nie. En kyk, ek is van plan om vir die naam van die Here my God 'n huis te bou, soos wat Jehova my Vader, né, met my Vader gespreek het en gesê het, jou seun wat in jou plek op jou troon sal sit, hy sal die huis vir my naam bou. Nou hierdie, interessant, hierdie huis wat Dawid gebou het, is ook vir hom gewys in 'n visioen. En ek weet nie of jy dit weet nie, maar daar gaan weer 'n tempel gebou word. En die Esegiel het 'n visioen gehad van daai tempel. En die offers en die offerstelsel gaan weer intree. So dis interessant. So wanneer Jesus of Yeshua terugkom, gaan daar weer offers wees. Interessant. En nou kan jy vir my sê, maar hoe is dit moontlik? Dit is godslasterlik. Hoe gaan hy, want sy offer was volmaak. Ja, sy offer is volmaak en was volmaak. Hy sal altyd volmaak wees. Maar omdat die offers wat gegee is skadu na wat hy sou kom doen en die offers wat hulle dan weer daar gaan instel, gaan dan 'n skadu wees van om ons te herinner aan wat hy vir ons gedoen het. So, dit kan nooit, geen offer kan die offer wat hy gebring het, kanselleer nie. Hoe groot is jou geloof? Geloof met jou hele hart, die offer wat hy vir ons gegee het, is volmaak, en hou daarby. Moenie laat die vyand vir jou lieg nie. So, hy sê toe nou, Shalom is nou besig met 'n gesprek met Hiram, hy sê, gee dan nou bevel, dat hulle vir my seders uit Libanon kap en laat my dienaars saam met u dienaars wees en die loon van die dienaars sal ek gee, net soos u sê, want u weet self dat onder ons niemand is wat verstaan om bome te kap soos die Sidoniërs nie. So Hiram, wat 'n Sidoniër is, hulle het geweet hoe om hout te kap en Salomo wou toe nou die beste hout kry vir die bou van die huis, vir die tempel. En net toe Hiram die woorde van Salomo hoor, was hy baie bly en hy het gesê, geseend is Jehova vandag wat vir Dawid 'n wyse seun gegee het oor hierdie groot volk. Daarop laat Hiram aan Salomo weet, ek het gehoor wat u my laat weet het, ek sal doen alles wat u verlang in sake die sedrout en die sipreshout. My dienaar sal dit van Libanon na die see afbring en ek sal daar vlotte van maak op die see, tot by die plek wat u my sal laat weet, en ek sal dit dan daar uit mekaar laat neem, dat u dit, dat laat wegneem, en u moet dan doen wat, en u moet doen wat ek verlang, deur voedsel aan my huis te lewe. So het Hiram dan aan Salomo sedrout en sipreshout gelewer soveel soos wat hy wil hê. Terwyl Salomo aan Hiram gelewer het 20.000 kor koring as voedsel vir huis en 20 kor uitgestampte olie, so het Salomo aan Hiram jaar vir jaar gelewer, totdat dit nou klaar is die werk, né? En die Here het aan Salomo wysheid gegee volgens sy belofte en daar was vrede tussen Hiram en Salomo en hulle twee het 'n verbond gesluit. Verder het koning Salomo uit die hele Israel die dwangarbeiders laat opkom, sodat die dwangarbeiders 30.000 man was. En hy het hulle gestuur na Libanon, 10.000
vir elke maand by die beurt. Een maand was hulle op Libanon, twee maande thuis. En dan Adoniram was oor die dwangarbeid. Salomo het ook 20.000 draers en 80.000 klipkappers op die berge, die gebergte gehad. Behalwe die hoofopsigter, gesigters van Salomo, wat oor die werk was, 3.300, ne? Wat bevel gevoer het oor die mense wat die werk gedoen het. En die koning het bevel gegee dat groot klippe, kosbare klippe uit te breek om die fondament van die huis met gekapte klip te lê. En die bouwers van Salome en die bouwers van Hiram en die gebliede het dit gekap en die boomstamme en die klipwerk bewerk om die huis te bou. Nou gaan ons 1 Koning 6 wat basis net die bou van die tempel is en in 480ste jaar na die uittog van die kinders van Israel uit Egypte. In die 4 jaar van Salomo se regering oor Israel in die maand Sif, dit is die tweede maand, het hy die huis van die Here gebou. En die huis wat koning Salomo vir die Here gebou het was 60 el sy lengte, 20 el sy breedte en 30 el sy hoogte. En die voorportaal aan die voorkant van die hoofvertrek van die huis was 20 el in sy lengte en oor die breedte van die huis 10 in sy breedte en aan die voorkant van die huis. En hy het aan die huis vensters gemaak met smal latwerk. So hy, ek dink het was een van die duurste gebouwe. Die rijkdom van Salomo was, hy was letterlijk ook een van die rijkste manne wat ooit geleef het. En teen die muur van die huis het hy rondom een aanbousel opgetrek aan die mure van die huis rondom die hoofvertrek en die binnenste vertrek. En hy het dit rondom in verdiepings gemaak. Die onderste verdieping was 5 el in sy lengte en die middelste 6 el in sy breedte en die derde 7 el in sy breedte. Want so het hy vir die huis rondom binnenkant inkortings gemaak om nie in die mure van die huis in te las nie. En toe die huis gebou is, is dit opgetrek van klippe kant en klaar uit die breekplek. Hamers en koubuitsels, enige eistergereedskap is nie gehoor by die huis toe dit gebou is nie. Die ingang van die onderste verdieping was aan die suidekant, ne, van die huis, en die wenteltrappe het opgegaan na die middelste en van die middelste na die derde. En toe hy die huis klaar gebou het, het hy die huis oordek met by wyse van vakke en rye met sederhout. En hy het die aanbousel teen die hele huis gebou. 5 el was elke verdieping hoog en hy het dit aan die huis bevestig met sederbalke. En die woord van Jehovah het met tot Salomo gekom en gesê, wat hierdie huis betref, wat hy besig is om te bou, as jy wandel in my insettinge en my verordeninge uitvoer en al my gebooie onderhou om daarin te wandel, dan sal ek my woord wat ek tot jou vader David gespreek het aan jou vervul. Dan sal ek onder die kinders van Israel woon en my volk Israel nie verlaat nie. Maar die teenoorgestelde is ook waar, wanneer ons nie sy insetting hou nie, en nie wandel volgens sy verordeninge nie, dan sal hy nie sy belofte hou nie. En dan sal hy ook nie onder ons woon nie. Dan is dit letterlik Ikabod, wat beteken die heerlikheid het vergaan. En ons wil nie dit hê nie, want dit is juist sy heerlikheid wat ons by ons wil hê. Amen. Want ons bid, Vader, wys hy ons heerlikheid, ne? En hy het sy heerlikheid vir ons gegee, in sy gees. Matteus 5, ons gaan nou oor na die nuwe verbond, en ons lees Matteus 5 vers 23 en 24. As jy dan jou gawe
Onthou, dit is waaroor ons praat hierdie week, die gawe, na die altaar bring en dit jou daar byval, dat jou broeder iets teen jou het. Laat jou gawe daar voor die altaar bly en gaan versoen jou eers met jou broeder en kom dan en bring jou gawe. Nou, ek weet nie van julle wat dink dat Jesus het nie offers gebring nie. Hy het al die offers gebring wat daar moes wees. Selfs met sy geboorte het hulle die offers gebring. Met sy besnydenis het hulle die offers gebring. En hy het ook wanneer hy iemand wat melaats is gesond gemaak het, het hy vir hulle gesê, gaan doen hierdie ding. Doen die offer. Gaan wys jou aan die priesters, dis wat die woord leer. En gaan doen dan die offer, bring die offer. So hy het absoluut, omdat hy dit ingestel. So moet nie laat die duivel vir jou sê, hulle het nie die offers gebring nie. Hierso is dit in sy tyd. En selfs na sy opstanding, hierdie mag jy dalk skok, maar gaan lees dit gerus. Paulus het na aanbeveling van Jakobus, wat hulle was die pilare in die hulle was die apostels, het in handelinge, as jy gaan lees daar, het Jakobus vir Paulus gesê, daar is al hierdie valse aantuigings, wat sê dat jy mense leer om nie die wet van Moses te hou nie, is valse aantuigings, want Paulus, as jy rarig sy briewe gaan lees, verstaan jy dat hy absoluut mense wil bring na vaders instructies, om hulle dit te leer, en die hele wet het hy geleer, en hy het geloof, en hy het dit gedoen, en toe sê Jakobus vir hom, hier is vier mans, wat een eed afgeleid, nou ons weer is die eed van die Nazarener, en bring die offers, betaal vir die offers wat hulle moes doen. Nou, jy kan gaan lees daarvan, dit is die voorgeskrewe offers daar, dit het nogal 'n paar rand gekos om al die bokke en skaap en goed te kry, om hulle, weet, wat geslag moet word in ons. Nou, as jy daai in ag neem, hier is Paulus, en hy die offers gebring, want Jakobus het dit aanbeveel, en dis nadat Jesus uit die dood het opgestaan het, opgevaar het, en sit aan die regterhand van die Vader. So, hier is die gelowiges wat nog steeds offers bring. Ja, dit gaan dalk nie met jou theologie bietjie pas nie, maar gaan lees het gerus. Mag jou dalk net vry maak om Vader se woord te wil doen. Hebreërs 8 vers 1. Die hoofsaak nou wat ons gesê het is, ons het so 'n hoëpriester, né? Ons weet wie ons hoëpriester is. Dit is Yeshua wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge, omdat ons bring ons offers aan hom. Nou en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het, nie 'n mens nie. Hy het dit self opgerig, daai tabernakel in die hemel. En onthou, wat is die tabernakel wat op die aarde is? Dieselfde. Dit is 'n replika, dit is 'n prentjie. OK. 'n Afdruk. Want elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring. Daarom moes hy ook iets hê om te offer. Want as hy op aarde was, sou hy self geen priester wees nie, omdat daar priesters is wat volgens die wet offers. Onthou, daar is klare levitiese priesterstelsel. En hy kan nie op aarde 'n priester wees nie, dis hoekom hy in die hemel is. En hulle wat afbeeld sulf en skadu van die hemelse dinge bedien, soos Moses gesê het, 'n goddelike bevel ontvang het, toe hy die tabernakel getooi het, want hy het gesê, kyk dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat op die berg getoon is, maar nou, daar het hy die hemel gesien wat vir hom gewys is. Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond is. Nou, dan wat het ons sê, God se wet is in die verbond, maar daar was nooit fout met sy wet nie, die fout was altyd die hart van die mens, en daarom is die nuwe verbond, dat hy sy instructies gaan skryf op ons harte,
vir ons 'n nuwe hart gee. So die wet is nie vervang nie, ons harte moet vervang word. Amen, dieselfde wet is nog geldig. Hebreërs 9 vers 23, dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge wat in die hemel deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak nie, 'n teenbeeld nê van die ware nie, maar hy het in die hemel hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. So dit is absoluut en ek het gewonder altyd, hoe gee ons vir hom offers? En nou die dag toe wys Vader my, hoe gee ons vir hom offers? En onthou wat het hy gesê, Matteus 25, wanneer jy, hoe gee ons vir hom? Wanneer jy, dit wat jy doen, om offer te bring, of iets te gee aan die geringstes van hierdie, my broers, het jy dit aan my gedoen. So, daar is nogal, dit was nogal vir my 'n openbaring, want ek het nie besef, dis hoe ons nou aan hom offer, deur goed te doen, en wat ook al jy doen, aan die geringstes van die broers, doen jy aan homself. Amen. Hebreërs 10 vers 1, want die wet wat 'n skadu het van die toekomstige weldade, nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit deur dieselfde offer wat jaar na jaar gedurende gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Onthou, die probleem is die hart. Dis hoekom hy het gesê, ek moet my gees in jou binneste vir jou gee. Want is net deur sy gees in ons en 'n nuwe hart en sy gees wat die instruksies skryf op ons hart, dat ons om kan gehoorsaam wees en sy instruksies doen. Amen. Nou, hier is maar net Vader se plan vir die tabernakel. En Vader het nog altyd 'n plan gehad om by ons te tabernakel. Onthou in die tuin, het hy wil hy by ons tabernakel, maar toe kom die sonde in. En dan kom Vader en hy maak 'n plan om te deel met die sonde wat die oortreding is van sy wet. En dan doen hy in elk geval, wanneer hy dan gedeel het met die sonde, kan hy dan implementeer sy plan om by ons te tabernakel. Amen. Stem julle saam? Nou, wat Vader ook vir my gewys het is, hy wil tyd uitkoop met ons. Met ons elkeen. En dis hoekom hy die sewende dag as rusdag gemaak het en het geheilig het en het geseën het, want dis 'n tyd wat hy met ons elkeen wil ontmoet. Maar hy het ook die sewende maand, ek weet nie of jy dit weet nie, maar in die kalender, sy kalender, dis nie die Joodse feeste nie, dis nie die feeste van Israel nie, dit is Jehovah self se feeste. Gaan lees Levitikus 23. In die sewende maand is dit die fees van tabernakels, want hy wil by ons tabernakel. In die sewende jaar wil hy ook hê ons moet rus, want dit is ook sy, dis aan daai tyd, die sewende jaar wat hy wil uitkom. En dan is daar 'n 50ste jaar wat die jubeljaar is, maar nou is dit die 7000ste jaar wat aankom. Ons is nou besig om in die 7000ste jaar in beweeg, omdat daar 6000 jaar van skepping tot nou, en dan is daar 1000 jaar van vredesryk wat kom. Nou daai 1000 jaar vredesryk is die 7de dag. En daai gaan hy dan heers en tabernakel saam met ons. Sien julle hierdie openbaringe wat Vader deur sy woord gee? Is dit nie kosbaar nie? So Vader het hulle uit slawerny, né, hy het ons uit sy volk uitgelei uit slawerny uit, want hy wil 'n vry volk hê wat vry is om hom te aanbid, vry mense. En hy wil nie hê dat daar 'n tiran oor ons moet heers nie, wat Satan is of Farao. En so dis my kosbaar en dis hoekom hy sy instruksies gegee het, want sy instruksies bring vryheid, want daar's 'n lied wat Robin, ek dink is Robin Maak, sing,
Jesus all for Jesus. En as dan, it's only in your will that I'm free. So, wanneer ons sy wil doen, sy woord, sy instructies, dan is ons vry. En waar die geest van God is, geest van God gaan jou altyd lei in vryheid om te doen wat hy wil hê moet doen en dis instructies. So daar is waar die freedom vandaan kom. Wanneer ons nie gehoorsaam is aan hom nie, dan bring het bondage. Want sonde, wat die oortreding is van die wet, bring altyd bondage. En hy soek 'n gewillige hart. So, hier kan ons net sien van die skepping af, was het Vader se wil om vir ons 'n plek te maak waar ons kan wees, en dan wil hy ook in ons woon, want die tabernakel is 'n prentjie van, hy sê, kom, maak julle nou vir my 'n plek om te wees, waar ek kan woon, en hoe hierdie twee so ooreenstem, en Moses dan, wat ook 'n skadu is van die Messias, die skepper self wat gekom het. So dit was my nogal kosbaar, hoe dit in een gaan met dit. So ek gaan afsluit met hierdie gedeelte uit Openbaring 1. En toe ek hom sien, val ek soos 'n dooie aan sy voete, en hy het sy regterhand op my gelê en vir my gesê, moenie vrees nie, ek is die eerste en die laaste en die lewende. Kyk, ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doodryk en van die dood. Alle eer aan ons ewige Vader, Jesus Christus, Yeshua, ons Messias. Mag jy 'n geseënde dag verder hê, kom ons bid net saam. Vader ons wil vir u dankie sê vir die kosbare woord. Dankie dat ons weet dat u, dat ons vandag is ons liggaam. Ons liggaam is u tempel. En ons wil ons liggame opnuut kom wys, soos u vir ons sê in die woord, dat ons liggame moet as lewende offers bring vir u. En ons kies dat ons self wil heilig hou en rein hou, soos wat jy sê, ons moet heilig maak en nastreef. Ons moet vlug vir die hoerery, ons moet vlug vir wetteloosheid. Ons moet absoluut net in die wil beweeg, Vader, en u gehoorsaam wees. En dis ons hele hart. En ek bid dit vir elkeen wat luister, Vader, dat ons elkeen meer en meer gehoorsaam sal word aan u gees, u asem, u woord. In Yeshua se naam. Vrede vir julle, Shabbat Shalom.